dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van buurplesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Dit is weer 'n pragtige lente en almal is op en wakker na hulle lang winterslaap. Almal is buite en geniet die sonnige weer, behalwe Moomin. Hy lê in die bed met 'n vreeslike verkoue. Sus tog my arme kindjie, jy hoes regtig vreeslik. En my keel is so seer. Ai, drink die medisyne. Dis vreeslik goed vir verkoues. Dit is baie sleg. Natuurlik, lekker medisyne is nooit goed nie. Ek wil so graag buite toe gaan. Ek weet my skat, maar jy kan regtig nie, jy's hopeloos te siek. Hoor hier, mamma. Hoekom dink maar Boeboe nog nie teruggekom na die vallei toe nie? Ek weet nie. Miskien het die lente 'n bietjie vroeër gekom as wat hy dit verwag het. Moomin was gewoond daaraan dat Boeboe die eerste dag van die lente in Moervallei aankom. Maar die keer het hy nie. Boeboe. Moe papa, gaan dit al beter met Moomin? Nee, wat snif snif, hy hoes nog sleg. Kan ek maar by hom gaan sit? Ai man, ek dink nie so nie. Net nou word jy ook siek, joh. Ek dink regtig Moe papa is reg, Snif Snaf. Jy weet hoe maklik jy kan siek word. Ons wil nie graag hê jy moet by Moomin aansteek nie, wil ons? Nee, ek wil nie ook 'n seer keel hê nie. Moomin moes nie buitentoe gegaan het in die koue weer nie. Ja, presies. Ek dink jy is heeltemal reg. Ja, swaar sneeu sal enige ou plat trek in die bed. Aan die ander kant, my was die hele tyd saam met hom in die sneeu gewees. En kyk net hoe goed lyk sy. Kom ons gaan kuier by Moomin. Wat se kiem sal naby haar wil kom? Ek is moeg gesit. Ek stem saam. Dit is so vervelig sonder Moomin. Ja, dis aaklig sonder hom en ou Boeboe. Wat dink julle ouens het van Boeboe geword? Nee, ek weet nie, maar ek is seker as hy terugkom sal Moomin sommer dadelik gesond word. Ja, want ander jare is hy teen die tyd al lank al hier. Ek weet hy bly weg oor julle twee hom verveel. Ag man, my, jy sit en strooi praat. Jy weet hy hou baie van my en van Moomin ook. Van ons albei. Veral van my. Miskien het mensvreters hom gevang en kook hulle hom in 'n groot pot. Ons moet hom gaan red, julle. Hoe gaan ons dit doen? Ek weet nie, maar ons moet. As ons vir Moomin liefhet, moet ons Boeboe dadelik kry en hom terugbring hiernatoe. Maar ons weet nie eers waar om hom te begin soek nie. Iewers suid. Iewers suid, weet jy hoe groot is dit? Ek gee nie om hoe groot dit is nie, maar ons moet hom nou net kry. Jy's heeltemal gek. Wel, ek gaan hom soek. Ek weet net een ding. Jou broer gaan nie baie hiervan hou nie. Klink my jy is van jou trollie af. Ek is nie. Jy moet jou eie piesangbrood maak. Ek gaan vir Bobo soek. Dit gaan glad nie nou oor piesangbrood nie. Ek weet man, maar ek bedoel maar net ek gaan hom soek. Al sê jy ook wat. My vriend Moomin is vir my baie belangrik en jy weet dit. Asseblief Boetie, jy moet verstaan. Nee, ek verstaan dit nie. Al wat ek verstaan is dis 'n simpel idee. Dis so 'n simpel idee dat net 'n simpel meisiemens dit kan uitdink. Is Moomin besig om te sterf van verlange of nie? Moenie laf wees nie. Waar het jy al 'n mansmens gesien wat van verlange sterf? As hy nou nog nie hier is nie, beteken dit hy wil nie kom nie. En vir wat wil jy hom gaan soek as hy nie wil kom nie? As hy nie wil kom nie, wil hy nie kom nie. So los hom dan uit. Maar ek sal hom sê Moomin is siek, dan sal hy terugkom. Julle is almal eners. Nou wil jy hom laat sleg voel. Is nie, ek wil hom nie laat sleg voel nie. Ek wil net vir Moomin help. Wel, ek sê jy gaan nie. Ek dink dit sal 'n goeie plan wees as julle twee alleen gaan. O, maar hier sien, ek was nie eintlik van plan om te gaan nie. Ek het maar net gedink as Moe my gaan, dan sal ek seker maar moet saam met haar gaan, omdat ek haar moet beskerm. En ek wou nie gaan nie, want ek dink dis 'n simpel idee, want as Bobo wil kom, sal hy mos vanself kom, of Sy nie? stem ook saam. Ons dink almal dis 'n slegte idee. En toe mamma, hoe gaan dit dan nou met ons ou seun? Beter, pappa. Hy slaap nou rustig. En wat van sy koors? Dis nog 'n bietjie hoog, skat. Dankie, Moomin, jy het my lewe gered. Ek is bly ek kon dit vir jou doen, Bobo. En die wolkie, dit lyk nou nes een van daai wat ons destyds in die hoed gekry het. Onthou jy dit? Dit is een. Ek het vir my een van hulle gebêre. Dit was baie slim van jou gewees, want toe kon jy my tog help. Ja, kan jy onthou hoe lekker het ons laas op hulle gespeel? Hi! Hm? Hallo julle, probeer die kant toe kom toe. Pas op! Help! Moomin! Help my! Oh. Dit was 'n droom. Bobo. Ag. Ek hoor hulle sê jy is siek. Dit is dikke aan. Ag nee, wat? Ek is nie soos julle nie. Kieme en sulke goed is bang vir my. Hulle sal dit nooit naby my waag nie. Mamma sê niemand mag by my kom speel nie. Het jy uit die bed uitgeval? Plat op die vloer. Elke dag so. Ek weet dis oor jy gedroom het. Dit was verskriklik. Ek droom daai droom dikwels. Ek weet goed hoe jy voel op die oomblik. Jy staan op die vensterbank reg om in te breek en binne-in is daar 'n spul diamante. En dan val jy van die vensterbank af. Ek het anders gedroom. Hoor eers hier stukkie. Jy het nie miskien iets van Bobo gehoor nie, of weet jy? Ja, ek het iets van hom gehoor. Wat het jy gehoor? Wanneer kom hy? Wel, dat hy verlede winter weg is soos altyd en dat hy nog nie terug is nie. En Ja, en wat nog, hè? En Moemie wou vir hom gaan soek het omdat jy so vreeslik na hom verlang, maar toe sê daai akelige broer van haar nee, sy mag nie gaan nie. Hoe sy regtig gaan? Ja. Moemie, waarheen dink jy gaan jy? Moemie! Gaan jy dit regtig doen? Ja, ek voel nou sommer baie beter. Miskien voel jy goed, maar jy lyk vir my maar sleg hoor. Baie dankie, dit help. Kom asseblief saam stukkie. Jy moet vir my kom wys op watter pad Bobo syde toe gaan. Ag nee, jy bedoel jy gaan nou regtig agter hom aan? Natuurlik, lente gaan nie vir my soos lente voel as Bobo nie hier is nie. Ek moet hom eenvoudig kry. Jy weet julle is almal ewe simpel en soetsappig. Jy sê so ja, maar jy sal my in elk geval help, sal jy nie? Ja, ek sal, maar jy moet net nie vir jou ma hulle vertel. Toe maar, ek beloof ek sal tjoepstil bly. Ag, ekskuus, ou stukkie. Het ek jou seer gemaak? Nee, wat ek lewe nog. Hier is jou kos, my kind. Hoe voel jy nou? Moomin? Papa! Papa! Weet jy wat, Moomin is nie in sy bed nie, hy's weg. Onze aarde. Is jy heeltemal seker, my vrou? Maar natuurlik is ek seker. Ek was nou net daarbo gewees. Sy kamer is dol leeg. Maar hy is nie uit nie. Kom ons gaan soek. Hy moet in 'n ander kamer in die huis iewers wees. Moomin, waar is jy? Moomin! Moomin! Hi, moe papa. O, oh, dis jy, my. Hoekom roep moe papa vir Moomin? Ek kry hom nêrens in die huis nie. Hy is weg. Ek weet moe papa, hy is op pad om iewers na Boeboe te gaan soek. Wat het hy na Boeboe gaan soek? Ja, moe papa weet hoe vreeslik bekommerd hy is oor Boeboe nog nie teruggekom het Moevallei toe nie. Maar hy is siek, my. Maar hy kan nie nou buite staan en rondloop nie. Seker dis die regte pad. Natuurlik is ek. Jy moet onthou, ek bly in die bos. Maar sê nou hy vat die keer 'n ander pad. Wel, is nie onmoontlik nie. Jy moet net vir my sê as jy koue voete kry, hoor. Ons hou so 'n bietjie aan. En nou as jy buite is? Wat doen jy hier, Boemai? Huh? Waarheen dink jy vat jy die arme ding? Weet jy nie hy is siek nie? Ek vat hom nêrens nie. Hy het self gesê hy wil vir Boeboe gaan soek. Ek pas hom net op. Is dit die waarheid of jok hy? Nee, ek het regtig self besluit ek wil vir Boeboe soek. Hy jok nie. Wel, dis presies wat ek wou gedoen het. Ek wou Boeboe vir jou gaan soek sodat jy vinnig beter kan word en kan opstaan. Ja, en wat het Boeprof gesê toe hy gehoor het daarvan? Ek het my geraas en gesê ek mag nie gaan. Toe besluit jy om in elk geval te gaan. Ja, want hy's 'n pyn in die nek. Weet jou ma en pa dat jy opgestaan het uit jou siekbed om vir Boeboe te gaan soek? Nee, hulle weet nie. Ek weet jou, dit was jou idee hierdie stinkie. Toe, erken dit was. Jy is van jou trollie af. Dit was eerlik waar die sy idee die ek. Wel, ek weet nie wat jy gedoen het nie, stinkie, maar ek weet net Moomin is nie oneerlik nie en ek weet jy is. Jy skree so waar op my omdat ek onselfsugtig probeer wees het. Hy's reg, Moemai, dit was my idee. Hy het net vir my die regte pad gewys. Maar jy gaan nou dadelik saam met my huis toe. Ag, asseblief nog nie, Moemai. Moenie tee praat nie. Moes wat so siek soos jy is, behoort in die bed te bly tot hulle weer gesond is. Kyk agter jou. Moomin! Is dit nie jou broer wat daar agter papa oor die bult aankom nie? Dit lyk soos hy, ja. As jy my vra, hier kom moeilikheid aan. Ai, my kind, ek is bly ons kry jou. Wie hoe bekommerd was ons gewees? Ek is vreeslik jammer, papa. Ha, Stinkie, wat het jy vir jouself te sê? Ek is seker dit was jou idee gewees hierdie. hoe kan almal vir my die skuld gee? Dit was glad nie my idee gewees nie. Dis waar, papa, hy het regtig niks hiermee te doen nie. Jy moet gaan lê, Moomin. Moemai. O, goeie griet. Nou hoe gaan ons dit ding sien? Moemai. Wat gaan aan? Ek dacht dan ek het gesê jy mag nie gaan nie. Maar ek het mos nie beloof ek sal bly nie. Moenie jy ook begin nie. Ja, en jy? Jy het natuurlik hierdie hele ding uitgedink. Jou moeilikheid maak, red jy nie. Verbeel jou. Lê jy nou lekker warm in bed, dan gaan maak ek vir jou van ouma se medisyne. Jy moet nou vinnig gesond word. Mamma het 'n gevoel Boeboe is op pad terug. Ek wens regtig Boeboe wil nou terugkom sodat almal vir 'n verandering weer rustig kan raak. Dit kan jy weer sê. Almal het gewonder waar Boeboe was en wanneer hy sou kom. Intussen was hy besig om 'n eensame bergpad te loop en hy was moeg, want hy was ook siek. Toe maak hy maar vir hom 'n vuurtjie en rus 'n bietjie. Hansie, is dit jou vuurtjie wat daar aan die ander kant brand? Ja. Dit lyk heerlik warm daar by jou vuurtjie. Haai, kyk. Sjoe, dit lyk my jy is nie vreeslik bang vir koue water nie. Oeh. Moenie daar so sit en koud kry nie. Kom sit hier so saam met my by die warm vuur. Sjoe, baie dankie, Boeboe. Dink net 'n bietjie. Eendag sal ek my kinders kan vertel, ek het een keer lank gelede saam met die beroemde Boeboe by sy vuurtjie gesit. Asof dit nou iets is om mee te spog, maar hoe ken jy in elk geval my naam? Ouma, jy is beroemd. Almal hier in die bos weet wat jou naam is. En almal vertel altyd soveel stories oor jou. Ek wag elke winter geduldig dat jy verby moet kom. Ek weet nie of ek regtig daarvan hou dat almal hier in die bos allerlei stories agter my rug loop en vertel nie. Maar wat is jou naam, sê jy? Ai, weet jy, niemand het nog ooit van my gevra wat my naam is nie. Ek moet seker vir jou 'n naam kan sê, want ek weet dan wat jou naam is. Niemand gaan my glo as ek hulle vertel wat vanaand hier gebeur het nie. Ek bedoel as ek vir hulle vertel die wonderlike Boeboe het my genooi om by sy vuur te sit. Ag, hou op man, daar's regtig niks daaraan om saam met my by 'n vuur te sit nie. Hoor hier, ek wil nou nie lastig wees nie, maar dink jy jy kan van my 'n naam uitdink? Een wat net myne is en niemand anders se. Dis nogal sleg om nie 'n naam te hê nie en ek dink dit sal nogal lekker wees om te kan sê ek het my naam by jou gekry. Toe asseblief, ek vra jou baie mooi. Name is nogal belangrik, maar 'n mens behoort eers iemand goed te leer ken voor jy vir hom 'n naam kan gee. Miskien, maar jy's baie slim. Jy kan my sommer dadelik een gee. Luister, jy moenie altyd rondloop en dink ander mense is slimmer as jy nie, want dan word jy dalk regtig dom. Nou sien jy nou. Ek het jou mos gesê jy's slim. Kyk net wat se slim praatjies praat jy nou. Dis oor jy so slim is dat jy so kan rondloop. Ek wou nog altyd soos jy gewees het. Ai, ekskuus, praat seker alweer te veel. Is jy nou op pad terug na die Moervallei toe of hoe? Jou vriende daar gaan vreeslik bly wees om jou te sien. Ek hoor Moemin het omtrent die hele winter lank wakker gebly oor hy so vreeslik na jou verlang het. Maar dit is hom lekker as iemand vir my so lief is nie. Huh? Ek weet iemand het so baie van my gehou, maar ek weet jou dis oor dat jy so slim is dat Moemin so vreeslik baie van jou hou, nee. Wel, Moemin is self ook baie slim en is nog nie 'n uitgemaakte saak of ek terug gaan na die Moervallei toe nie. Sies tog, ek dink dit sal vir Moemin verskriklik swaar wees as dit gebeur. Dalk sal dit, maar daar kom tye wanneer 'n mens alleen wil wees, onthou. Ja, mens wil seker. Seker ook vir al julle ouens wat so verskriklik slim is, nee. Ag nou ja, ek moet gaan. Totsiens, Boeboe. Totsiens, jy moet lekker slaap. Maar ek het nog nie vir jou naam gegee nie. Het jy vir my een? Ja, wag 'n bietjie. Gili, hoe? Klink vir my baie na jou. Van het begin vrolik en dan raak dit al hoe hartseerder. En dit is hoe jy is, vrolik en hartseer, amper gelyk. Gili, hoe? Ek dink dis 'n baie mooi naam. Gili, hoe? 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 Lekker! Ek het 'n naam, ek het 'n naam. Gili, hoe? Ek is bly jy hou daarvan. Ek moet jou sê, dis regtig die eerste maal in my lewe wat ek iemand 'n naam probeer gee. Weet jy wat? Ek gaan vir my 'n huis bou en buite op die deur gaan ek my naam sit, Gili, hoe? Ja, dis 'n goeie idee. Onthou jy wat ek net nou gesê het van die Moervallei? Nee. Onthou jy nie? Ek het mos gesê ek is nie heeltemal seker of ek lus het om hierdie lente enigstens terug te gaan na die Moervallei toe nie. Ek het gedink jy sê maar sommer net so, maar ek dog jy is vies oor iets wat ek gesê het. Almal word altyd van my vies. Ek praat seker heeltemal te veel. Dink jy regtig so? Miskien praat jy tog 'n bietjie baie, ja. Maar wat ek net nou wou gesê het, is dat ek tog terug gaan na die Moervallei toe die jaar. Miskien 'n bietjie later as in die verlede, maar miskien is die lente vroeg. Ouma sal baie, baie bly wees daaroor. Sê vir hom groete en vertel hom van my naam. Ek sal, en ek sal vir hom vertel hoe vriendelik jy is en hoe goed jy swem ook. Ag, wat almal wat hier bly kan goed swem. Is dit waarin jy daai mondvletjie van jou ronddra? Ek dra alles in daai sak rond. Speel dit asseblief vir my, ek het nog nooit musiek gehoor nie. Wat wil jy moet ek vir jou speel? O, enige iets. Speel vir my die liedjie waarvan Moomin nie meeste hou. Dis Boeboe wat daar speel. Hallo! Dit het vir Moomin gevoel asof die lente nou regtig begin het. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.